Hazel, dit is vir my super spesiaal om jou vandag hier op stel te hê, want ons volg mekaar mos nou al 'n paar jaar op sosiale media en ons dreig om by mekaar uit te kom en vandag hier op die pragtige Pink Moves Mimosa stel ontmoet ons mekaar. Ek kon nie gewag het om jou te ontmoet nie, glo vir my, want ek en jy gesels so lekker oor alles en ag, dit vloei net. Ons hoef nie dit te pressure nie. Nee, presies. So dit is so lekker. Welkom op my pragtige Pink stel. Dankie, baie dankie. Liesel, nou as 'n mens kyk na jou foto's, dan is daar gewoonlik ietsie wat bietjie pla. Vertel my bietjie, wat is die plaaplekke op die foto's wat jy gewoonlik van jouself sien? Ek dink altyd dit is die ou dubbelkennetjie. Ek dink baie vrouens het daai probleem. En dan die ou pouchie, jy weet daai ou hormoon pouchie. Ja, ek dink ook hoe mens ouer word. Kyk, glad nie laat ons oud is nie. Nee. Maar soos ons ouer word, is daar plekkies wat ewe skielik daar is wat 'n mens nooit gehad het nie. Definitief. Ja, so ons moet net leer om net daarmee te werk. We must just make it work. So vandag hier gaan ons dit presies doen. Nou ek kan nie wag om jou na die Pink versus muur toe te vat en 'n paar moves probeer nie. Ooh, amazing. Ek kan nie wag nie. Ek gaan vir jou vra om vir my 3 van jou moves te gooi. Okay. Goed. So, dink vir my eerste move uit. Hier gaan ons 1. Mooi. Tweede move. Derde move. Well done. Liesel, daar was 3 verskriklike mooi poses wat 'n bietjie hulp nodig het en iets wat baie interessant is, veral omdat ons lank is, jy is so lekker lank, jy is eintlik langer as ek, is dit baie belangrik om in gedagte te hou dat ons nou maar die kameraman moet vra om bietjie op sy tone te staan of om die lens net bietjie te lig of die telefoon te lig. As gevolg van die feit dat ons so lank is, sal daar baie maklik skade wees op ons velle en dan lyk ons sommer heeltemal uit verhouding uit. So die kamerapersoon gaan moet baie hoër wees. Ek hoor jou. So in hierdie geval gaan ons dit nou prakties illustreer. Ons eerste pose wat ons gaan doen, waar jy met jou een been vorentoe staan en jou heupe op jou hande, wil ek hê jy moet altyd jou vingerpunte na jou naaltjie toe bring. En dan net so saggies af, laat jy eintlik jou so in jou middel vat, laat dit lyk of jy 'n dinnermiddel het. Dit is stunning. En dan punt jy jou toe net so bietjie. Dan staan jy regop en jy druk jou kennetjie bietjie uit en jy glimlag in die kamera. So dit is die eerste pose wat regtig baie mooi is. En dan kan jy ook bietjie speel met jou hande. Jy kan een van jou hande afsak en dan hou jy die enetjie daar. En kyk net hoe pragtig lyk dit. En die volgende pose is waar jy gekruiste arms staan. Wat ek sal aanraai is ons moet altyd ons arms net 'n bietjie verder van ons lyf afhou, laat dit nie heeltemal druk nie. Ek hoor jou. En dan maak jou vingers oop, so lekker sag. Anders lyk dit of ons toe is. Net sulke lekker sagte vingers. En dan omdat 'n mens altyd in fotografie met silhouette speel, kan jy bietjie jou heup uitdruk en jy kan 'n bietjie so speel en jou skouer lig. Och, dis pragtig. Jou skouer lig, dis beautiful. Baie mooi. En dan die laaste pose was dan nou hierdie een. So dis dieselfde konsep. Lekker sagte skouertjies terug, regop, handjie bietjie verder van die lyf af en net so lekker saggies. Ek kan nie glo, sulke klein. Dit gee jou lente, daar's nie skade wees wat op jou val nie. Jy lyk, jy is klaar lank en slank, maar kyk net hier wys dit jou, jy is lank en slank. En die feit dat die fotograaf ook die hoogte van die kamera aangepas het, maak 'n baie groot verskil, want daar is nou nie skade weer op jou gesig nie. Ek sien dit. En ek sal dit altyd onthou as ek nou weer foto's neem. Ja, dis baie vinnig. Dit voel eintlik baie natuurlik, né? Ja. Ja, wel gedaan. Dit was baie dankie. Ek dink dit is tyd vir 'n mimosa. Klink vir my reg. Liesel, ons het nou vet pret vir die versus verfmuur gehad. En vertel my 'n bietjie wat jy geleer het en hoe dit jou laat voel. Dit was baie lekker en ek moet sê, dit laat 'n mens daai selfvertroue net weer bietjie terugkry. Net daai bietjie, o, ek kan dit doen. My wêreld. Ja. So ja, my volgende fotosessie, ek sal jou bietjie bel. O, jy is welkom. Ek geniet dit verskriklik. Dit het regtig vir my uitgestaan, net hoe jy, jy weet, net hoe jy daai selfvertroue gekry het en toe jy nou weer vir die tweede keer staan, net absoluut daai vonkel in jou oog en jy het sommer net so goed gelyk op die foto's. Ek is mal daaroor en dit maak my hart ook regtig baie bly. Dankie baie en ek voel goed op die foto, ek moet sê. Ag, ek is so bly. Mens kan dit regtig sien. So om hierdie wonderlike moves te vier, drink ons vandag KWV se Annabelle Cuvée Rosé. Geniet jou mimosa. Dankie. Cheers. Cheers.